Weet jy, so 'n paar jaar terug het ons besluit om van Noordwes af te trek hier na Johannesburg toe en dit was vir ons baie swaar, want ons familie is almal in Klerksdorp en ons besluit om hiernatoe te trek. Heel en dit gaan swaar met ons, regtig swaar. Weet, ek sê vir my man, hoorie, ek weet nie hoe ons vir hierdie kinders gaan kos gee vanaand nie of môreoggend nie, want daar is net nie geld en daar's nie kos nie. En my man sê vir my, man, moenie worry nie, die Here sal voorsien, en ek is so opstroppelis en weet, ek is soos, hoe gaan die Here voorsien? Sê net vir my hoe. Ek sê, dis 10 uur in die aand, dink jy die Here gaan nou vanaand vir my nou 'n klomp brode uit die hemel uitgooi? En my man sê vir my, man, moenie worry nie, die Here sal voorsien. Jesus, en ek is op en kwaad en ons ongelukkig en ek stoei sommer net so in my hart met die Here en die volgende oomblik klop iemand aan ons agterdeur. En ek maak die deur oop en hier staan twee van ons beste vriende en hulle sê, hoorie, so ons het net gou 'n bietjie kom koffie drink, en ek dink, o Vader, asseblief moet nou nie nog kom koffie drink, hier is nie eers koffie of se melk in hierdie huis nie. En net daar besluit ek, maar weet jy wat, ek sê nee, julle is so welkom, kom gerus binne en alles, en hulle sit en ons kuier te heerlik. En toe sy instap, gee sy vir my 'n boksie en in die boksie, ek wil nou nogal kyk in die boksie, sy sê nee, jy mag net bo kyk, jy of jy mag net so bietjie kyk, maar jy kan kyk as ons weg is. En ek dog, okay Vader, ten minste is daar nou sweeties in, so ek sal darm vir die kinders 'n ou sweetie gee môre vir skool. Dit sal darm bietjie help. Julle, en so is hulle toe nou weg by ons en ek het nou die boksie, nou kyk ek die boksie en sy stuur vir my WhatsApp, sy sê, hoorie, kyk onder die wit dingetjie wat ek vir jou gestuur het, kyk onder in die boksie. Julle, in daai aand, toe ek daai ding oplig, toe staan R1000 in. En ek sal vir jou sê, daai aand het ek geleer dat die Here vir jou met nie net een brood, maar sommer 1000 brode kan gooi. Moet nooit glo dat niks onmoontlik is vir die Here nie, want by die Here is niks onmoontlik nie. Al gaan dit hoe moeilik, al voel jy ek kan nie meer nie. Hou uit en hou aan en ek weet dit is swaar nou, ek weet dit is moeilik. Ek weet party dae dink jy, hoe gaan ek my kop optel? Hoe gaan ek vorentoe gaan? Julle ouens, dit is swaar en is hard daar buite nou, maar weet jy wat, met die hulp van die Here kan ons bo uitkom. En ek sal vir jou sê, daai aand het die Here vir my geleer dat jy net moet vashou aan my, want weet jy wat, ek is 'n lewende God wat vir jou wil help en ek sal jou help as jy my vra. En nou, needless to say, ons is baie dankbaar vir die Here gewees, want toe kon ons vir ons kinders daarmee weer kos koop en ons kon weer aangaan. So ja, as jy vandag moedeloos voel en nie weet hoe om aan te gaan nie, weet, by die Here is niks onmoontlik nie. Jy kan opstaan, jy kan aangaan. Kyk wat het jy in jou hande. Mens voel partykeer, ja, maar ek het niks, ek kry nie werk nie, ons is wit, ons kry nie werk nie, ons is. Nee, wat het jy in jou hande? Wat kan jy doen? Almal het iets wat die Here vir hom in sy hart gesit het wat hy kan doen. Kyk wat het jy in jou hart? Wat kan jy begin verkoop?